Goeiemôre julle, welkom by Oggend 38. En vanoggend sluit ons af met die laaste perd, Visioen, ook 'n samevattings, maar ons gaan ook 'n bietjie vorentoe en agtertoe gaan vanoggend want dis maar hoe die boek Openbaring werk. Ons moet vorentoe lees en dan moet ons weer teruggaan om om ooit te verstaan. Maar voordat by dit alles kom vanoggend, kom ons soek net die genade van die Here. Liewe Heer Baie, dankie vir u liefde en u genade. Dankie dat u ons so liefhet, dat u u seun gegee het sodat hy ook iemand hom glo en nie verlore sal gaan nie maar die ewige lewe kan hê. Vader, help ons om te verstaan wat daardie evangelie is. Help ons om weer te kom by die rein evangelie. Dit wat die apostels verkondig het. Help ons om weer getrou aan die woord te, te bly. Kom in ons middag om lei ons. Kom hou ons veilig. Kom bewaar ons van die bose. Kom inspireer ons deur die Heilige Gees. So laat ons 'n verlangens sal hê om meer van die woord te verstaan. Maar laat ons ook daardie verlangens sal hê om te reageer op die woord, op u roepstem. Daarom pleit ek nou by u, nie as gevolg van my nie, maar ten spyte van my dat u Heilige Gees nou sal stuur en ons deur hierdie gedeelte sal lei. Dis my gebed in Jesus naam alleen. Amen. So ons is in Openbaring 6 vers 7. En toe die vierde siel oopgemaak het, hoor ek die stem van die vierde lewende wese sê: "Kom kyk." En ek het gesien en kyk daar was 'n valperd. En hy wat daarop sit, sy naam is die Dood en die Doderryk, het hom gevolg. En aan hulle is mag gegee oor die vierde deel van die aarde om dood te maak met swaard en met hongersnood in pes en die wilde diere van die aarde. Hierdie is nie 'n maklike gedeelte nie. So ons het probeer van 'n wit perd na 'n rooi perd, na 'n swart perd en nou na 'n valperd. En jy sal onthou gister het ek vir u gesê, is ongelooflik die mag wat ons eintlik het in konteks van die nalatenskap wat ons kan los. Nie net vir myself nie, maar ja, myself ook in nalatenskap wat ek vir my kinders gaan los en vir my kinders se kinders. Maar so ook ons as gelowiges, ons as die kerk. En ons het gesien hoe daardie reën evangelie verwerp is en die perd rooi geword het. En toe kom maar hongersnood en en dit het die swart perd voorgestel wat heeltemal die teenoorgestelde van wit is. En nou kom ons by 'n valperd wat verteenwoordigend van dood is wanneer daar niks meer oor is nie die uiteinde van aanhoudende hongersnood en ons het gesê hoe daar die hongersnood die afwesigheid van die van die woord van God was die afwesigheid van Christus die bewuswording van Christus en hulle teenwoordigheid maar onthou ek het, het gesê dat Christus ons nie alleen gelaat het nie hy het gesê moenie die olie die heilige gees en die wyn wat die verbond die, die bloed van Christus is beskadig nie alhoewel die perd swart is moenie dat die heilige gees of my verbond beskadig word nie toe die vierde seël oopgemaak het, hoe hy se vierde lewende wese as jy kom kyk en ek het gesien en kyk daar was 'n valperd en hy wat daarop sit, sy naam is dood en doderyk in Genesis 1. Ag en Openbaring 1, ekskuus, sien ons hoe Christus die sleutels van die dood en die doderyk het. Die boog van die waarheid het die swaard geword. Wat skeiding bring, het die skaal geword wat ons beweeg en nou die woord van God ons oordeel geword. Wat Johannes hier doen is hy haal eintlik Levitikus 6 vers 21 en 26 aan as ook ek dink is Esegiël 12, Esegiël 14 vers 21. Die vloek wat op God se volk gerus het, het vir hulle wat die verbond verwerp en dis wat gebeur met hierdie perde hierdie vier perde soos wat Christus die leiersman is van die kerk in die kerk deur die, die wêreld gaan sien ons hoe die wêreld die verbond wat Christus met hulle gesluit het verwerp en wat ons dan in die vierde perd sien is die uiteinde van dit alles is die dood Romeine 6 vers 23 sê vir ons die loon van die sonde, dit wat ons verdien, dit wat ons toekom is die dood. Maar Openbaring 21:14 gee vir ons die goeie boodskap dat die dood is die laaste laaste struikelblok wat oorwin word. En die dood en die doderyk is in die pool van vuur gewerp, dit is die tweede dood. Want Christus het ons gelei uit die sleutelos van die dood en die doderyk. Ek weet nie vir wie van julle weet wat is die 10 40 1040 window in die wêreld nie. As ons lyne sou trek tussen die 10 en die 40 grade lyne oor die aarde, is daar 'n gedeelte Noord-Afrika, Asië en ek as skius die Midde-Ooste. Nou dit is 'n gedeelte van die wêreld se bevolking wat 2/3 van die wêreld se bevolking opmaak. Maar daar is ook 'n gedeelte waar die Christendom afwesig is. Waar die evangelie amper ongehoords is. Mense weet amper nie of Jesus Christus wat is die Christendom nie. En ek vertel dit vanoggend vir u. Want in die vier perde het ons die vooruitsig wat Johannes gekry het waaroor ons nou kan terugkyk oor hoe die evangelie die wêreld ingegaan het en daardie gedeelte daardie 1040 window kan nie glo dat in die middel van daardie plek was die tuin van Eden maar is ook dan in die middel van daardie plek waar die sonde ontstaan het of die sondeval sy effek gehad het En toe word die sonde so groot dat in Genesis 6 die Here 'n vloed oor die aarde stuur en die mensdom amper totaal en al uitwis as gevolg van die mens se afvalligheid. Maar is ook in die middelpunt van daardie gebied wat die toring van Babel gebou word. Net na die storie van Noag staan daar 'n volk op in rebellie en sê ons glo nie in die verbond wat God met Noah gemaak het nie laat ons vir ons 'n toring bou sodat ons kan opstyg tot by die hemel sodat as God weer sou besluit om so iets oor die aarde te bring wat ons heenkome het Dis ook in die middelpunt van daardie plek waar die Joodse geloof sy ontstaan gehad het so Ook in die middelpunt punt van daardie plek waar die Christelike geloof sy ontstaan gehad het en ek noem dit vir u want vandag het daardie plek die Christendom se so grootste sendingstasie geword. En dis dis reg, ons moet dit doen. Niks fout daarmee nie. Maar laat dit vir ons 'n les wees. Want as hier daardie plek waar die evangelie ook versprei het. Die wit perd het ook daarheen gegaan. Maar die verwerping het plaasgevind. en so het die perd rooi geword, swart geword en vaal geword. Wanneer ons ons vandag na Noord-Afrika, die Midde-Ooste en Asië kyk, sal u met my saamstem, daar's geen vrede daar nie. Daar is geen hoop daar nie. Hulle is konstant besig om oorlog te voer met mekaar. Daar's hierdie haat en hierdie nait wat heers. Daardie plek van die aarde is die middelpunt vir al die major gelowe insluitende die heidense gelowe ontstaan het. Ons kan die vier perde nie in isolasie lees nie. Aan die einde van Openbaring 6:17 paus Johannes hierdie hele oopmaak van die van die seël tussen die 6ste seël en die 7ende seël en hy vra vir homself hierdie groot vraag af die groot dag van God se toorn het gekom en en wie kan bly bly staan en dan Openbaring 7 vers 1 sê en na hierdie dinge het ek vier engele op die vier hoeke van die aarde sien staan en hulle het die vier winde van die aarde vasgehou vier perde vier winde sien hierdie ooreenkomste of die vier perde en die vier engele en die vier winde en hulle het die winde vasgehou en na die winde is die winde van Satan se misleiding sodat geen wind sou waai op die aarde of die see of teen die boom nie en ek het 'n ander engel sien opkom van die opgang van die son met die siel van die lewende God Johannes se vraag is wie kan bestaan so ons het hierdie vier engele wat die vier winde van verwoesting wat oor die hele aarde sal gaan terughou so God sê bring 'n vyfde engel wat vir daai vier engele sê hou vas. Moenie laat Satan totaal en al beheer kry nie sodat die vier perde die wêreld kan ingaan en hoop kan bring. Want daar is misleiding aan hierdie kant, maar daar's ook die waarheid oor Christus aan hierdie kant. En die vraag is Johannes kyk na daai misleiding, hy sien hoe die perde se kleure verander. Die invloed wat Satan in die mensdom het en sou ook in die kerk en hy vra vir homself wie kan bystand. Die angmer enge sien opkom van die opgang van die son met die siel van die lewende God. En hy het met 'n groot stem geroep na die vier engele aan wie dit gegee is om die aarde en die see te beskadig en gesê moenie die aarde of die see beskadig voordat ons die diensknegte van onsse God op hulle voorhoofde verseël het nie. Wie kan bly staan? en hier kom God se plan. En hy sê: "Ek gaan daardie winde van verwoesting terughou." Vir wie? Vir een vir my. Vanoggend daar waar jy sit, wil ek jy jy moet net 'n bietjie dink daaroor. Dat hoewel alles in die lewe nie maanskyn en rose is soos ons het nie, En dit duidelik is dat ons die satan se invloed in ons wêreld kan sien. Gee God sy opdrag vir sy engele en hy sê hou dit terug. Net so oomblik nog. Die totale verwoesting van Satan, die totale verleiding van Satan totdat my kinders verseël is. En ek noem dit vanoggend vir jy, van daardie vier perde kom ook deur ons lewens. Alhoewel dit deur die geskiedenis van die wêreld gegaan het, kom dit ook deur ons lewens. Wanneer ons in aanraking met die woord van God met die evangelie kom. En as ons dit verwerp. As ons daardie wit perd verwerp. gaan ons nalatenskap wees die dood. Vir myself my vrou, vir my kinders. En ons weet nie hoe lank dit nog gaan hierdie aarde gaan bestaan nie, maar selfs dalk vir my kinders se kinders. Alhoewel ek nie dink ons gaan dit sien nie. Nie as ons die, die profeesie lê in die Bybel nie. En daarom vra ek hier vandag die woord van God sê vandag as jy my woord hoor, verhard nie jou hart en nie. As ek reg onthou is dit Hebreërs 3 vers 21 maar is ook 'n verwysing na nou wat in in die woestyn ondervinding van Israel gebeur het. So wanneer Jesus dan in Johannes 14 die volgende woorde aan sy disippels sê: "Dan ek assosieer myself met 'n disipel van Christus en ek glo u ook." So dan is hierdie ook van u van toepassing. En hy sê in Johannes 14 vers 1: "Laat jare hart nie ontsteld word nie." Glo in God, glo ook in my. Dis 'n verwysing na die Ou Testament. Na daardie wildernisondervinding van God se kinders, laat julle hart nie ontstel word nie. Glo in God, glo ook in my. En die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het, ek gaan 'n vir julle plek te berei. En as ek gegaan het in vele plek breed, kom ek weer en sal julle na my toeneem sodat julle kan weet waar ek is. Dit is die evangelie. Geliefdes. Ek het vroeër vir julle Romeine 6 vers 23 aangehaal wat sê die loon van die sonde is die dood. Maar ek het die tweede gedeelte weggelaat. Maar die genadegawe van Maar die ewige lewe is die genadegawe van God in Christus en dis by die kruispad waar ons staan wanneer daar die wit perd kom wat sê wanneer jy hulle my stem hoor verhard nie julle harte nie glo in God glo ook in my en die huis van my vader as daar baie wonings as dit nie so was sou ek dit vir julle gesê het daarom gaan ek nou in julle plek te berei en as ek gegaan het sal ek weer kom om julle te neem sodat julle kan wees waar ek is dit is die evangelie Maar aan die ander kant het ons ook misleiding. Daarom pleit ek by u vandag. Kom die wit perd tot u en my. Kom ons verhard nie ons harte nie. Want wie kan bly staan net die verseëldes van God. Kom ons lui die hoor. Liewe Jesus, hierdie is kosbare waarhede. En is nog nie te laat nie want die wit perd is nog steeds besig om deur die wêreld te gaan. Die rein evangelie en die vraag is wanneer daardie perd by my verbykom. Wanneer hy by my verbykom met die boog van die waarheid. Wat gaan hy daarmee doen? Wat anderster is daar? Wat anderste het ons? Dis die goeie boodskap. Dat hoewel ons die dood verdien, dis die evangelie. Laat ons dade u toornig gemaak het teenoor ons, het u ook gekom met die versoeningsproses. Het u ook versoening bewerkstellig aan die kruis en dis die evangelie sodat die straf wat ons toe gekom het op u was en daarom wanneer die perd by, by by ons verby by ons verby kom die wit perd help ons om dit aan te neem want al wat saak maak is dat ons geloof in God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees sal hê staan ons ongeloof by Dis my gebed in Jesus naam alleen. Amen.